en suster, nou rondom wil ek gou vir u vra dat u gou dink, as jy nou, ek weet daar's dalk baie, maar as jy nou dink, wat jou pa jou geleer het, dink gou aan daardie een ding wat jy nooit wil vergeet nie, altyd wil onthou, wat jou pa jou geleer het. Dit kan wees 'n voorbeeld, dit kan enigiets wees. Dink gou aan so 'n geleentheid. Wil ek vra as jy as pa kan staan, dat jy as paas of as manne, kom ons almal staan, want ek die gebed wat ek ons in gaan lei, gaan ek doen vir almal van ons. Al ons mans, so kom ek vra dat al die mans asseblief sal opstaan. Kom ons sluit die oë. Here en Hemelse Vader, ons bid vir paas wat daarna streef om die eise van hulle werke, huwelike en kinders te balanseer met 'n eerlike bewustheid van beide die vreugde en die opoffering daarvan. Here, ons bid vir die paas wat ten spyte van hulle eie tekort aan 'n rolmodel gedurig daaraan werk om 'n waardige pa vir hulle kinders te wees. Ons bid vir die paas wat nie altyd daar kon wees vir hulle kinders nie, maar wat nou ekstra moeite doen om hulle kinders lief te hê, te ondersteun, ook so as volwassenes. Here, ons bid saam vir paas wat deur die woorde en dade van hulle kinders gewond is en dit dikwels diep in hulle binneste wegsteek. Ons bid vir elke pa wat ten spyte van onenigheid in sy huwelik en sy kinders se lewens betrokke bly. Ons bid vir paas van kinders wat aangeneem is, wie se liefde en ondersteuning lei na 'n vol lewe wat getuig van aanvaarding en behoort. Ons bid vir stiefpaas wat die rol van pa moet vervul en hierdie verantwoordelikheid vrylik kies. Ons is dankbaar, Here, vir die wat die titel van Vader verdien het in hulle stiefkinders se lewens deur liefde en respek. Ons bid ook vir stiefpaas wat nog daaraan werk en soms daarmee sukkel. Here, ons huil saam met elke pa wat 'n kind aan die dood afgestaan het en aanhou om oor die kind te rou en die kind in hulle harte saam te dra. Ons bid vir elke man wat ook nie kinders het nie, maar die volgende generasie koester as hulle eie. Ons dra elke man in die gemeenskap aan God op, wat ons as vaderfiguur gelei het as mentor, onderwyser of reisgenoot. Ons bid vir elke man wat op die drempel van ouerskap staan, mag U hulle seën met vrymoedigheid om hulle kinders, om hulself en hulle kinders te verheug. Here, ons bid ook vir paas wat nie meer saam met ons is nie, wat in ons herinneringe en verlange voortleef, wat aanhou om 'n invloed in ons lewens te hê. Ons is diep dankbaar dat U vir ons kom wys het hoe lyk 'n perfekte Vader wat omhels, wat troos, wat liefhet, wat rigting gee. Seën elke pa en pa figuur in ons gemeenskap, Here. Aan U al die eer. Amen. Bly staan asseblief, paas, maas, dames, kinders, asseblief, as U net U hande so na hulle toe kan uitsteek, dan gaan ons vir hierdie manne in ons gemeente ook vanmôre sing. Laat hierdie seën op hul daal. Kom ons sing saam. Beveel
En suster, dan vir ons boodskap vanmôre, gaan ons een versie saam lees in Deuteronomium 1. Het gaan ook hier op die bord wees. En voordat ons met die boodskap so saam lees, wil ek hê 'n volgende ding wat ek vanmôre wil hê, jy moet sommer so aan dink. Is dink aan 'n tyd toe jy baie naby aan die Here gevoel het. Was hy teenwoordig vir hy het vir jou tasbaar wees. Dit kan wees deur bemoediging, beskerming of sommer maar net 'n spesiale oomblik wat jy en die Here saam gedeel het. Dink gou aan so 'n oomblik in jou lewe waar die Here naby was. Naby is. Kry jy so geleentheid gedink? Ek weet, dis nou so 'n bietjie op die spot geplaas. Maar dit is goed dat ons dit sal doen, want dat die Here ons daaraan kan herinner en dat ons onsself daarin kan herinner. En dis juist wat ons vanmôre gaan ook in saam lees wanneer ons hier in Deuteronomium 1 lees wat Moses eintlik vir die volk wil kom herinner hoe God saam met hulle was. Maar kom ons sluit gou die oë, dan bid ons saam. Hemelse Vader, Here, baie dankie vir vanmôre. Dankie dat ons in U teenwoordigheid mag wees. Dankie Jesus dat U daai pad vir ons gebaan het, dat ons met vrymoedigheid ons Vader in die hemel kan aanroep en ons sy nabyheid kan beleef. Dankie dat U vir ons die Heilige Gees gestuur het om in ons te wees, by ons te wees, rondom ons te wees. Dankie Here. Dankie vir die Heilige Gees wat ons rig en lei in die waarheid. Dankie vir die Heilige Gees wat ons kom bemoedig en troos. Dankie vir die Heilige Gees wat ons kom herinner aan U, Jesus. Dat U vir ons kom lei en sterf het. Dankie. Dankie dat ons ook uit die woordtyd mag hoor vanmôre en ek kan vra Here dat U ons sal help, dat ons gedagtes hier sal wees, teenwoordig sal wees, dat ons kan hoor, kan ervaar, kan beleef wat U vir ons wil sê. En mag vanmôre se boodskap, Here, nie net by ons verbygaan nie, mag dit in ons harte blyplek vind, mag dit groei, mag dit opbrengs bring, Here, mag dit vernuwing bring, hoop bring, mag dit in ons harte blyplek hê. Asseblief Vader, en U al die eer. Gebruik ek so vir my as die kind vanmôre, as die diensknegt, as 'n predikant in die diens tot eer van U naam. Dankie Here. Amen. Broer en suster, as mense die Nuwe Testament gaan lees, dan is dit baie duidelik dat God as 'n Vader bekend gemaak word. Jesus kom leer ons deur die Onse Vader as hy vir ons leer om te bid, om te sê ons Vader. Ons leer ook dat Jesus vir ons, toe hy vir ons wil kom vertel het, dat hy gekom het om te soek en te red die wat verlore is, toe vertel hy die verhaal van die verlore skaap muntstuk, maar ook van die verlore seun. En hy kom skep vir ons 'n beeld van hoe dat God ons Vader is, wat vir ons wag en wil hê ons moet terugkom, sodat ons die goedheid kan belewe wat ons as sy kinders kan hê, die voorregte. Johannes 1 kom herinner ons dat ons hom aangeneem het, dat ons die reg gegee om kinders van God genoem te word, ons die kinders en hy die Vader. Maar in die Ou Testament lees mense dit nie baie raak nie. Maar tog lees ons dit vanmôre hier in Deuteronomium 1 vers 31, ek gaan gou vir u dit lees. Julle het in die woestyn ondervind hoe die Here, julle God, julle die hele pad waar langs julle tot hier toe gekom het, gedra het, soos 'n man of 'n pa sy seun dra of sy dogter dra, sy kinders dra. Ek lees dit gou weer. Julle het in die woestyn ondervind hoe die Here, julle God, julle die hele pad waar langs julle tot hier toe gekom het, gedra het, soos 'n man of soos 'n pa sy seun, sy dogter dra. Net dit. Nou broer en suster, as ons nou moet vir onsself net 'n bietjie prentjie indink van waar is Moses hierso, waar is Israel hierso? Hulle is in die ooste van die Jordaan,
Hulle sien die land Kanaan wat God aan hulle beloof het. Hulle het nou net 'n 40 jaar tyd in die woestyn agter hulle. En dis wanneer Moses hierdie geleentheid gebruik om met hulle te praat. Hulle weet die Here het vir hulle hierdie land beloof. Moses weet dit. Wat Moses ook weet is dat hy nie die land Kanaan kan ingaan nie, want hy het 'n fout gemaak. Hy het in plaas van om vir 'n rots te praat en dat hy moet water bring, het Moses die rots geslaan. En toe die Here vir hom gesê, jy sal nie die beloofde land binne gaan nie. En hier staan hulle met 'n klomp ervarings met God wat nou 'n 40 jaar pad met hulle stap, uit Egipte uit bevry het, vir hulle gesorg het, al die pad tot hierso. Goeie herinneringe, slegte herinneringe, en Moses kom praat met hulle. En hy weet die Here het hom in alles begelei tot hier. Die Here het hom tot hier toe gebring. En as mens net na Moses se lewe kyk, broer en suster, is dit 'n wonderlike verhaal waar hy in die pissiemandjie deur sy ma weggesteek is, soos sy sussie opgepas is en op die ou einde versorg was en nie doodgemaak was soos al die res nie. Moses was beskermd. Sy ma kon hom groot maak en later aan is hy na die paleis toe by Farao wat klomp dinge hy nog verder geleer was en ekstra kennis in die paleis. En van daar af was Moses het hy teruggemaak toe sy na Moab toe en toe het hy weer 'n klomp lesse geleer as iemand wat sy skoonpa se skape oppas, as 'n skaapwagter. En toe beleef Moses 'n wonderlike ding, 'n braambos ervaring noem hulle dit. Waar hy as Moses op die berg gesien het 'n bos brand nie uit nie en die Here kom ontmoet hom. Die Here kom sê ek roep vir jou. En Moses sê hier is ek. Jy moet die volk uit Egipte gaan bevry en Moses het teengestribbel, hy het gesê hy kan nie, wat gaan hy sê, wat gaan hy vir die Farao sê, ek is nie goed genoeg nie, ek kan nie praat nie, op die ou einde het hy die Here oortuig deur vir hom te sê, maar stuur vir my Aaron om saam met my te gaan, sodat hy kan praat. En so het Moses in hierdie hele tyd 'n klomp belewennisse gehad, en hier by die braambos 'n one-on-one ervaring met die Here. Toe kom hy in Egipte. Toe gaan praat hy met die Farao, en wat beleef Moses daar? Hy het nie net die 10 plaae, hy het nie net op die paviljoen gesit en gekyk hoe die Here die 10 plaae in Farao in Egipte laat gebeur het. Nee, hy was deel daarvan, hy het dit aangekondig. Hy het God se wonders en mag self ervaar. Moses. En dan lees ons in Numeri dat die Here kom praat oor Moses, dat hy het met Moses gepraat soos met 'n vriend. So Moses het hierdie ervarings van God gehad saam met hom van die begin af as kind regdeur tot hier voor die beloofde land wat God vir hom gesorg het. En hier kom Moses en hy neem afskeid. En dit is nou 'n nuwe fase wat Israel sou binnegaan. En hy wil 'n paar laaste woorde van afskeid kom gee. En dis wat eintlik die boek Deuteronomium is Moses se afskeidswoorde vir die volk Israel. Wat hy net vir hulle wil kom bemoedig. Daarom lees mens in die eerste 3 hoofstukke kom herinner hy hulle waar hulle vandaan gekom het, wat God vir hulle gedoen het en wat God vir hulle beteken het, waar hy hulle bevry het en tot hier toe gebring het. En dan kom hy in hoofstukke 4 tot 30 kom gee hy vir hulle riglyne, kom herinner hy hulle aan die 10 gebooie en hy kom sê vir hulle, as julle so leef, sal julle geseën word, as julle so leef, sal julle gestraf word. En hy kom herinner hulle, as volk moet julle daarvolgens lewe, want dis wat God van julle vra. God wil hê die beste vir julle hê, en hierdie is die manier van hom te lewe. En dan hoofstukke 31 tot 34, dan kom Moses en kom skep vir hulle toekomsprentjie en kom sê, julle gaan hierdie nuwe beloofde land binne, maar onthou, wees sterk, wees dapper, wees vasberade. Want die Here julle God gaan saam met julle. Soos hierdie land wat God vir julle gee, maar julle gaan om dit te kry, moet julle sterk, moet julle dapper wees. Dis Deuteronomium. En dan vandag wil ek net hê ons moet bietjie dink oor hierdie laaste woord, of nie laaste, maar hierdie woorde van Moses aan die volk, wanneer hy vir hulle hierdie kom sê in vers 31. Julle het in die woestyn ondervind hoe die Here julle God julle die hele pad waarlangs julle tot hier toe gekom het gedra het.
die hele pad. In goed en in sleg, in swaar en in blydskap, het die Here hulle gedra, soos 'n man sy seun of sy dogter dra. God dra sy volk. God dra vir my en vir u, en ek wil graag hê net dit so 'n bietjie prakties maak, en miskien kan u saam met my dink, as u hoor dat God jou dra, wat hoor jy? Moses het nou vir hulle, hier in hoofstuk 1 tot hoofstuk 3, gaan hy nou vir hulle verduidelik alles wat die Here gedoen het, en hoe die Here hulle gedra het, maar hoe die Here vir die volk Israel gedra. Ek wil dit op 3 maniere baie prakties maak. Die heel eerste manier, en dit is maar hoe ons as ouers of as paas en maas, maar paas optree om ons kinders te versorg en te beskerm. En dis die eerste manier hoe God die volk Israel gedra het. Dis hy het hulle vir hulle gesorg en hy het hulle beskerm. Teen wie? Teen Farao. Reg in die begin. Deur die Rietsee, deur die woestyn. Wat het hy toe gedoen in die woestyn? Toe hulle nie water gehad het nie, hulle water laat uit voorkom. Toe die water bitter was, het hy dit soet gemaak. Toe hulle geklaar, daar's nie kos nie, toe gee hy vir hulle manna en vir hulle kwartels, sodat hulle elke dag kan eet. So God het die volk Israel gedra, soos 'n pa sy kind sal dra, deur versorging, deur hulp, deur beskerming. Hy het vir hulle oorwinning gegee. God het hulle gedra. So dra God vir my en vir u. Hy dra ons in die verlede, hy dra ons nou en hy dra ons die toekoms in, en hy wil ons daaraan herinner, en dis wat Moses hier kom doen. En sê, kyk hoe het God vir julle gesorg. Vir 40 jaar lank in die woestyn het hy vir julle gesorg. Dis die eerste een, en die tweede gedagte, broer en suster, hoe die Here vir hulle kom sorg het, en dis vir my nou nogal 'n belangrike deel van God se sorg, en dit is, hy het vir hulle die wet gegee op die berg Sinaï, die Torah, die 10 gebooie, en dan met 'n klomp ekstra reëls wat hy vir hulle kom bied het, en dis was hoe God die volk Israel gedra het. Hy het vir hulle sy wet gegee, hy het die wet neergeskryf, en dit is nie net sodat hulle dit moes bewaar nie, maar dit is sodat hulle daarmee kon lewe, sodat hulle elke dag dit kon doen. En hoe is dit ook vir ons as ouers, as paas, dat ons kinders dra, ons kinders deur riglyne, deur dissipline, deur waardes oor te dra, deur hulle begeleiding te bied, en dis wat God vir Israel gebied het, toe hy vir hulle die wet gegee het, want tot en met dan het hulle dit nie gehad nie. So het hy hulle beskerm, so het hy vir hulle gewys, wat is die beste manier om te funksioneer as 'n samelewing. Sien dit as 'n manier hoe ek julle dra. So het hy vir hulle gewys wat om te doen, dit is in reg en verkeerd, op elke moontlike vlak. En is interessant om daai gedeeltes weer te gaan lees, broer en suster, oor wat die Here alles probeer dek het in sy woorde, van hoe hulle moes lewe. Hy het regtig niks probeer oorslaan nie, alles by uit te kom. En hy sê, volg dit, en dit sal 'n manier wees hoe ek julle dra, hoe ek julle bystaan, hoe ek julle versorg. En prakties, ons as ouers weet hoe nodig dit is. Ons kinders beleef dit nie noodwendig as dra nie, maar dis wat ons doen wanneer ons hulle riglyne gee en help en begelei. Goed, so die eerste manier hoe die Here hulle gedra het, was deur sy sorg en deur sy beskerming, deur sy bewaring. Die tweede manier was deur vir hulle sy wet te gee. En dan die derde manier. Die Here het hulle sy teenwoordigheid gegee. Hy het saam met hulle beweeg. Prof Stefan Joubert maak nogal 'n baie mooi prentjie as hy sê die Here het 5 adresse, as mens dit in die Bybel gaan lees, hoe die Here by ons wou wees. In sy boek oor die Heilige Gees, dan kom sê hy, eerstens wou die Here by ons wees in die tuin van Eden, saam met Adam en Eva wou die Here saam met hulle kuier, elke aand was sy gewoonte, sê dit dat hy kom saam met hulle kom wees. En toe word dit verniel en hulle word uit die tuin van Eden uitgevat, maar God wou nog steeds saam met hulle wees. Toe maak hy 'n volgende plan. Hier kom Israel. Hy gee vir hulle die verbond, maar nog meer. Hy kom bied vir hulle 'n tabernakel. Hy kom gee vir Moses duidelike riglyne van hoe hierdie tabernakel gebou moet word, wat moet daar gelyk, wat se rituele moet daar wees, wat se offers moet daar gebring word.
En hierdie tabernakel was die tweede adres van God waar hy saam met sy volk kon beweeg, want dit was God se begeerte. Broer en suster, en dis God se begeerte nou nog met my en u, hy wil saam met ons wees, hy wil met ons die lewe deel, en wil hê ons moet die lewe saam met hom ervaar. Die derde adres was die tempel, wat die Here vir ons vir Salomo kom gee. Daar was die Here se teenwoordigheid. Vierdens was dit deur Jesus wat hy aarde toe gekom het en tussen ons kom woon het. En dan die vyfde adres is ek en u, deur die Heilige Gees wat in elkeen van ons is. En hoe het die Here dit gedoen met die volk Israel? Hy het dit gedoen deur die tabernakel. Hoe het hy vir hulle gewys dat hy is met hulle elke dag? Hy het vir hulle in die dag gehelp met 'n wolkkolom en in die aand met 'n vuurkolom. As daai kolom beweeg, het hulle geweet hulle moes beweeg. So was God by hierdie mense, by volk Israel. Hy het tussen hulle gewoon, vol simbole. Hierdie tabernakel was vol simbole wat hulle kon herinner wie God is. Dat hy God saam met hulle trek, sy teenwoordigheid met hulle is, sy vergifnis beskikbaar is, sy herstel beskikbaar is. Broer en suster, en dis een van die mooi dinge van God se sorg met Israel is, hy het vir hulle 'n maniere gebied dat hulle by hom kan wees deur die offers. Want dis wat God op die ou einde vir ons elkeen wil bied, is hy wil saam met ons wees. Hy wil ons sy vergifnis, sy genade kom bied. En dis wat hy die volk Israel kom bied het. So hy het vir hulle op 3 maniere kom dra. Hy het vir hulle kom dra deur vir hulle te sorg en te beskerm. Hy het vir hulle kom dra deur vir hulle die wet te gee, vir hulle riglyne te bied. En derdens het hy hulle kom dra deur hulle saam met hulle te wees, vir hulle sy teenwoordigheid, die tabernakel te bied. En nou weet ons dit alles. Nou kan ek die preek net hier stop. Vraag is, wat beteken dit vir my en vir u? Dit is vir my belangrik, broer en suster, dat ons vandag tyd gaan spandeer om 'n bietjie na te dink en terug te dink oor elkeen van hierdie 3 aspekte in ons eie lewens. Dat ons probeer gaan identifiseer, waar het God my gedra? Hoe het God my gedra? Hoe het hy my gedra deur sorg en beskerming? Hoe dra hy my deur riglyne en hoe dra hy my deur sy teenwoordigheid vir my bewus daarvan te maak? Want is dit nie wat ons die meeste begeer nie? So die eerste vraag is, die Here kom sê, hy wil vir my en u kom dra, soos 'n pa sy kinders dra. En hy wil dit kom doen deur sy sorg en deur sy beskerming. Dink 'n bietjie persoonlik. As u vir iemand moet vertel hoe God jou dra, hoe gaan jy sy sorg verwoord? Hoe gaan jy sy beskerming verwoord? Dink aan 'n geleentheid gou in jou lewe. As jy naby en genoeg gaan mense sit, sê gou vir die persoon, waar het jy hierdie sorg en beskerming ervaar? As jou kinders naby is, sê dit vir hulle. As jou man of vrou by jou sit, sê dit vir hulle. Waar het jy God se teenwoordigheid van sorg en beskerming ervaar? Ek gaan nou u my storie vertel. Ek gaan nie vir jy vra om dit met die res te deel nie, dis net tussen jy en die mense met wie jy praat. Party van ons sê, ons het te veel om op te noem, maar kom ons noem dit op, al is dit baie. Kom ons skryf elkeen 'n bietjie neer vir ons, sodat ons dit kan raak sien, sodat ons dit kan lees, sodat ons dit ergens kan gaan haal. Daarom is dit om 'n joernaal te hou nogal so lekker en so goed, sodat jy weer kan gaan kyk en onthou, maar die Here het my tot hier toe gebring, hy het my tot hier toe gesorg en beskerm, hy sal dit ook vorentoe doen. Dit is so mooi hoe die Here vir Israel op 'n stadium hierdie beeld gegee het, dat hulle 'n altaar vir hom opgerig het en dit genoem het Ebenezer, wat sê God het ons tot hier toe gedra en hy sal dit ook verder doen. Ek het talle sulke ervarings waar God op 'n spesiale manier kom opdaag. Waar hy my opgelig het, vir my laat help het om te sien. In my 2de jaar op universiteit het ek
geworstel met 'n erge depressie. Ek wou nie meer lewe nie. Ek was nie meer lus vir die lewe nie. Maar toe's ek 'n leier van 'n uitreik Mosambiek toe, en ander het 'n sin van verantwoordelikheid, so ek moet net eers hierdie uitreik klaarmaak, maar ek sê vir my span, 3 ander mense wat saamkom, toer het Mosambiek toe, of nie toer het nie, gaan uitreik het in Massanger. En ons ek sê vir hulle, hoorie, sê julle, ek is op 'n slegte plek, ek dink nie ek kan 'n leier wees nie, ek het geen selfbeeld tans nie, ek voel net die lewe is klaar. En hulle het baie moeite gedoen om vir my te bid op hierdie uitreik. Een dag toe hulle vir my bid, het ek 'n wonderlike belewenis gehad, dat God vir my kom sê, ek is vir jou lief, André. Dit is asof ek dit nie wou aanvaar nie wou glo nie. Maar toe gaan die uitreik aan, maar ek voel nog steeds nie beter nie. Dit was 'n mooi ervaring, maar ek voel nie beter nie. En later, daai week, 'n donderdag aand, ek sal dit nooit vergeet nie. Toe sê ek vir my span, sê ek, man, dit is nou lekker en goed, maar julle, ek sukkel. En toe bid hulle weer vir my, en toe voel ek en beleef ek, na daai aand was daar 'n deurbraak, is asof daar iets van my skouers afgelig het, ek kan dit nie beskryf nie. En ons kom terug, en ons kom en ek gesels bietjie met ek terugkom op universiteit, 'n vriend van my wat daai tyd nog saam met teologie geswat het, Anton Prinsloo, hulle was op 'n ander Mosambiek uitreik. En hy het geweet van my worstelinge en my sukkel, dat hierdie ding my plat het. En hy sê, André, ek wil vir jou 'n vraag vra. Man, een aand terwyl ons as span saam lofprysing gedoen het 'n ou met die naam Wimpie, het ons almal gestop en gesê, julle, ons moet ons lofprysing nou wend na die Here, want hy het vir André vir die eerste keer vrygemaak vanaand. En raai wat aand was dit? Donderdag aand. En dit sal my altyd herinner, dat, wil nie sê ek se witbroodjie nie, maar dit was nogal nodig vir my om te onthou, dat André, ek het jou gedra en ek sal jou aanhou dra. Hy dra my gereeld met daardie ervaring. Ek is iemand wat leef met depressie, so ek kom gereeld op 'n plek waar ek die Here se aanraking nogal nodig het en versterking nodig het, sodat ek net moet onthou hy is daar, want partykeer verloor ek so 'n bietjie perspektief. Laas jaar November was weer so tyd. Toe ek die stilwording gaan doen hier by Clarence, saam met Dominee Jan, wat 'n Hermitage aanbied vir stil word. En in daai pad ons het elke dag het jy gestap en daar sekere dinge wat jy gelees het en op die ou einde om by die Here jou toevlug te vind. Iets wat ek weet. En ek het geleer, die woorde, dit wat ek geleer het op daai tripie na Clarence in die berge was, God is nie my ontvlugting nie, maar hy is my toevlug. En so daag die Here gereeld in André se lewe op. Sê die Here is vir mens goed. En ook nou so met Marne, as 'n paadjie wat sy geloop het, die Here is vir ons goed. En broer en suster, wil ek hê, jy moet sulke verhale vir jy gaan opteken, gaan neerskryf, gaan hê, sodat mense dit het om weer te gaan terugdink, om te gaan lees weer, sodat jy weet, maar God het my. Hy is 'n pa wat my dra. Ek hoef nie hierdie lewe alleen te sukkel nie. Jy ken daai storie van die spore in die sand, wat 2 spore was, en later dan sê die persoon, was daar net 1 spoor en hy was kwaad vir die Here en te sê, die Here, maar dis die tyd wat ek jou dra. Maar die Here dra ons altyd. Hy is altyd daar. Tweede ene, wat ek wil hê jy moet gou saam met my nadink. Dink aan 'n spesifieke oomblik en ek gaan dit weer gee as jy vir die persoon langs aan u wil deel, en as daar nie genoeg tyd gee nie, asseblief gebruik dit om aan die etenstafel te gesels. Maar probeer gou neerpen in jou gedagtes, waar God se woord jou gedra het. En dit kan wees deur bemoediging, dit kan wees deur vermaaning, dit kan wees deur waarsku, dit kan wees wat vir jou gelei het om te sê 'n sekere ding te besluit, 'n sekere ding te doen, 'n sekere ding aan te pak. Dink gou 'n bietjie aan so 'n geleentheid. Soos wat God vir die Israel gedra het deur die wet,
So wil hy vir my en u dra. Dink gaan so 'n oomblik. Goed. Dis regtig iets wat jy by die huis ook verder kan doen. Ek dink dis belangrik, broer en suster, dat ons hierdie nie net hoor vandag nie, maar dit prakties gaan doen. Vir ons neerskryf, as jy dit op die yskas wil sit dit op die yskas. Op jou lesenaar, hoe dit ook al sê, maar dat ons as gesinne mekaar kan herinner, God dra ons. En as daar nuus opdaag, wonderlik. Ek weet vir my een gedeelte in die Bybel wat die Here my gereeld aan herinner, gereeld na toe neem, en dit is die verhaal van Martha en Maria in einde Lukas 10. Ek sal nooit vergeet die eerste keer, ek het dit te lang voorheen al met hom te doen gehad, maar in tyd van COVID is waar die Here die hardste op my gedruk het. My heel eerste preek of boodskap wat ek oor 'n WhatsApp gestuur het, was oor Martha en Maria in Lukas 10. Waar die Here vir Martha sê, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge. Een ding is nodig. Wat gaan word van kerk? Wat gaan word van die gemeente? Wat gaan word van die wêreld as ons so moet isoleer? En dit het my oorweldig. En toe bring die Here vir my Martha en Maria. En hy rig my lewe en hy wys hoe hy dra. En sedertdien in daai gedeelte al soveel keer by my opgedaag, wanneer ek wil kwaad word of gefrustreerd raak oor die lewe en wat ek alles moet doen en hoe ek dit moet doen en Here, kan U dit nie raak sien nie, kan U nie sien dit raak te veel nie of ek, en dan sê die Here, André, jy is bekommerd en besorg oor baie dinge. Een ding is nodig en dis om by die Here se voete te gaan sit. En dis hoe die Here my gereeld na toe terugbring is by daai voete. By sy voete. Dis hoe God my dra. Die derde gedagte is oor God se teenwoordigheid. En broer en suster, ek het sommer vir u in die begin gevra om bietjie net te gaan dink, waar het jy die Here se teenwoordigheid die naaste beleef? Wanneer was hy vir jou die naaste? Sy teenwoordigheid tasbaar beleef. En weer eens kom ons gesels met mekaar daaroor. As gesin, sommer in die kleine, en dan later as vriende ook, kom ons vra mekaar daai vraag. Dit is baie keer makliker om te onthou waar God die verste gevoel het, nie? Die swaarste was, maar kom ons praat met mekaar oor die naaste. Sommer net hier vir hand op te steek nie, toe jy daaraan gedink het, en toe God baie naby was dit in die tyd van goed of was dit in die tyd van moeilik? Broer en suster, God beloof sy teenwoordigheid is in die gewone dinge, die alledaagse dinge, elke dag dinge. Dis nie net 'n oomblik hier of 'n oomblik daar nie, maar elke dag wil die Here opdaag in ons daaglikse lewe en vir ons kom wys hy is daar. Hy is hier om ons te dra. Hy wil homself bekend maak deur die mossies, deur die voeltjies in die lug. As ons lees in Matteus 6, moenie bekommerd wees nie, maar kyk na hulle, kyk hoe sorg God vir hulle. Hoeveel te meer sal ek nie vir jou sorg nie. Kyk na die lelies in die veld. Moenie bekommerd wees oor wat jy eet, wat jy aantrek nie. Kyk hoe sorg ek vir hulle, ek sal so vir jou ook sorg. Die Here wil opdaag wanneer ek besig is met skottelgoed was waar my kan herinner hoe hy my skoon was en my kom aanraak. Hy kan met my praat terwyl ek in die natuur is, terwyl ek besig is om te werk. Daar's soveel plekke waar God net kan opdaag in die alledaagse, die doodgewone van die lewe. Hy is daar om ons in ons swakheid by te staan. Hy is daar wanneer ons lekker kan saam bly wees en onsself verheug in die Here. Is hy daar om ons te help en ons dit nog meer te verheug.
of wanneer dinge swaar is, ons met perspektief te laat leef, nie te laat opgee nie, maar al is dit hoeveel dinge om oor te kla, is hy daarom vir ons te help om te sien, maar daar's meer dinge om vir dankbaar te wees, en dis hoe die Here in ons lewens wil opdaag. Sy teenwoordigheid is met ons. Wanneer ons hartseer is, wil hy kom opbou, wanneer ons moedeloos is, wil hy ons kom versterk, wanneer ons moeg en oorlaai is, wil hy ons kom herinner, maar my las is lig. As ons in die tuin, veld, natuur, sterre hemel kyk, het hy ons herinner, maar hy is almagtig, hy is goed en hy is daar. So wil God opdaag. En dit kan 'n elke dag ervaring wees. Dit hoef nie laas jaar of laas week of laas maand te wees nie. Dis hoe God ons wil dra. So kom ons hoor vanmôre hierdie 3 beloftes wat God vir Israel kom gee het en vir hulle kom sê uiteindelik hoe Moses vir hulle kom sê, maar God het julle gedra want hy het vir julle versorg en beskerm. Hy het julle gedra deur vir julle wet te gee, vir julle leiding te gee, julle te herinner hoe om te lewe. En hy het julle gedra want hy het sy teenwoordigheid vir julle kom bied. En so wil hy vir my en u kom dra. Elkeen op ons eie plek en ons eie verhaal, jonk, oud, kind, bejaard, maak nie saak nie. Die Here wil opdaag, die Here wil 'n verhouding hê, die Here wil sy liefde kom oordra. Hy wil dit doen terwyl ons werk, hy wil dit doen terwyl ons besig is met sy werk, hy wil dit doen as ons net as gesin saam is. En mag jy dit ervaar. Mag jy dit ervaar vandag, mag jy dit ervaar elke dag. Dis my gebed vanmôre aan u. Kom ons bid saam. Dankie Here. Dankie vir u woord. Dankie vir elke verhaal wat opgeteken is om ons te herinner dat u ons wil dra. Help ons, Here, om oor te gee dat u ons dra. Asseblief, Vader, help ons om te beleef dat u ons dra en dat ons veilig in u arms is. Help ons om tevredenheid by u te vind. Help ons, Here, om soos Dawid in Psalm 131 te bid dat ons by u tevredenheid vind, vrede vind, wat alle verstand te bowe gaan. Asseblief, Vader. Ek bid vir elkeen hier, Here, wat 'n behoefte het, Here, om net te weet u dra, of net te voel u dra, bid ek, Here, wil u hulle nie in hulle geloof kom versterk nie. Here, help ons baie keer as ons oë toe is, of ons ore toe is, of ons ervaringe toe, of ons hart 'n bietjie hard geword het, Here, om u te ervaar, wanneer ons eintlik baie keer half opgegee het om u te ervaar. Asseblief, Vader, kom help ons, en help ons om daai treetjies te gee, en kom ontmoet ons, Here, nie in die middel nie, Here, maar net daar in die begin sommer, sodat ons kan weet en glo u dra. En help ons, Here, dat dit ons boodskap sal wees, en ons kan getuig van die goedheid in ons lewens. Dankie, Here. Amen. Dankie. Kan nou die Here dien met die offergawe. Van God wat in my woon, weet die woord van my. Is van God wat in my woon, kom en heilig my. Dus my sterk
van God wat lewend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm my tot U. Dus my sterk my, leer my, Gees van God, vul my vorm my tot U. Sluit ons af met die laaste lied 510 Genade onbeskryflik groot en ons sing dit as lof aan die Here.